Romeine 4 verse 1 tot 12. Hier lewer Paulus 'n pleidooi dat dit gaan nie oor wetsonderhouding of oor reëls, oor godsdiens of enige van die goed wat in sy tyd op die voorgrond was nie. Wat ons weer eens vandag ook sien, dat ons beweeg so maklik terug na die wetsonderhouding of die tradisies of al hierdie goed en kyk daarna. Maar hy herinner ons daaraan in vers 5. Maar die mens wat nie op die wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddeloses vryspreek. Kan ek dit net weer sê? Wat glo in hom wat die goddeloses vryspreek. Hy kry die vryspraak deur sy geloof. Ons redding is in die geloof en deur geloof. Dis wat Christus vir ons kom doen het. Deur te glo in hom word ons juis gered. Kom ons glo daarin. Kom ons doen nie die Jesus plus ding nie. Jesus is genoeg vir ons en al wat ons hoef te doen is om in hom te glo. Dan is ons gered. Op meer as een plek sê Jesus dit self. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Vertrou op hom. Jesus self sê wie in my glo, het die ewige lewe. Glo. Kom ons glo en ons vertrou dat dit wat Christus beloof werklik is vir ons.